Kom ons spring. Kom ons dans. Kom ons begin. Niemand sien my ooit raak nie. Is ek sigbaar? Kan iemand my net 'n bietjie aandag gee en soos 'n mens hanteer? Ek is 'n slaafin. Dit beteken ek behoort aan iemand anders en ek moet alles doen wat hulle vir my sê. Ek werk so hard. Ek mag omtrent niks self besluit nie. Dis nie altyd baie lekker nie, hoor. Toe moes ek ewe skielik Abraham se kind kry, weer, nê. Sarai, Abraham se eintlike vrou, kon nie op daardie stadium kinders kry van haar eie nie. Toe wil hulle ek moet dit vir hulle doen. Ek mag mos nie self besluit nie. Toe moes ek my ja sê. Ek raak te swanger. 'n Babietjie groei in my maag. En ja, ek het nie altyd so mooi gepraat met Sarai nie en ook nie altyd so mooi geluister nie. Wow, het dit vir my sleg uitgedraai. Sarai het my so sleg begin behandel. En toe besluit ek, genoeg is genoeg. En ek hardloop weg. Julle, toe raak dinge interessant. Ek, 'n slaafin wat nooit raak gesien was nie, was deur 'n engel van die Here ontmoet. Ek was nie gewoond aan aandag nie. En nou ontmoet ek 'n actual engel. God is by my. Imagine hoe het ek geskrik. Maar ek het ook gevoel hoe spesiaal ek was. Ek hoor ek moet teruggaan na Sarai toe en ek hoor ook dat ek my seun in my maag Ismael moet noem. Weet julle wat dit beteken? Ek raak sommer tranerig van liefde as ek daaraan dink. Sy naam beteken God hoor. Die engel sê God hoor my in my swaar kry. Julle, iemand hoor my. Iemand sien my. Ek is nie 'n niemand nie. Ek is nie alleen nie. U is 'n God wat my sien. Hier het ek hom gesien wat my gesien het. Genesis 16 vers 13. Hagar het toe 'n naam vir die Here gegee. U is die God wat mense raak sien en vir hulle sorg. Vandag het ek God gesien wat my raak gesien het. Hallo maatjies. Maatjies, maak gou 2 sirkels met jou vingers om jou oë. En dan sê jy saam met Zibs agter my aan. God kyk na my. God kyk na my. Met liefde. Met liefde. Kom ons probeer gou nog 'n keer. God kyk na my. God kyk na my. Met liefde. Met liefde. Hagar kyk na God wat vir haar met liefde kyk. En dan voel sy nie so alleen nie. Sy voel spesiaal. Maar jy kan ook vir Jesus vra. Jesus, wys my hoe u na my kyk. Sê jy dalk vanaand dat mamma of pappa of 'n groot mens by die huis saam met jou bid? En dan vra jy, Jesus, wys my hoe u na my kyk. Onthou nou, jy is Jesus se geliefde kind. En as jy dalk soms voel of niemand jou raak sien nie of niemand gee aandag aan jou nie, moet jy net onthou Jesus is altyd daar. En hy geniet dit so baie om by jou te wees. Gesels sommer net met hom en vertel vir hom hoe jy voel. Wil jy gou 'n speletjie speel? Sê gou hierdie sinnetjie agter Zibs aan.
En dan kyk julle wat gebeur met die prentjie van Jesus. God kyk na my met liefde. Wow, sien julle? Selfs al kan ons Jesus nie sien nie, weet ons dat wanneer hy na ons kyk, hy met soveel liefde na ons kyk. Hy is sommer trots op ons. Ek dink ons moet nog 'n keer probeer. Hou Jesus se oë dop. God kyk na my met liefde. Onthou dit, maatjie. Jesus is baie lief vir jou. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag, want ek dra die beld van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is God se woord. Vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag, want ek dra die beld van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is God se woord, die beld van die waarheid, die helm van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is God se woord. Dankie lieve Heer, dat u ons so baie lief het en laat alle maatjies ons met ons ook deel. Amen. Baie maatjies!